met een zwaar gemoed dat ik vandaag naar Marita Napier toe stap om een onderhoud met haar te voeren. Dit zal misschien haar laatste onderhoud wees. In die wereld van opera is Marita Napier zeker Zuid-Afrika's grootste uitvoerproduct. Sy het in al die belangrijkste operahuise in die wereld gesing, maar steeds een nederige mens geblei. En allemaal praat met liefde en met lof van haar. Marita, jij is zeker die bekendste zangeres, internationale zangeres, wat hierdie land nog ooit opgeleverd het. Waar het dit begin? Sandra, ik sing nou al so lang dat ik in alle eerlijkheid van jou moet sê, ek weet nie waar dit begin het nie. En hoe dit begin het nie, ek weet nie, daar was net een ding, ek wil uit die land gaan. Die inslaggevende ding was, je weet, ek kom uit een gewone werkersfamilie waar die ouders al bij moet werk. Want hulle moet vir klavierlesse betaal, hulle moet vir balletlesse betaal, en tennis en allerhande sulke goed. En in die middag moes ek en my sussie, moes ons na 'n klein niggie van my kyk. Sy was baie jonger as ons. Mm-hmm. En een dag het ons agter op die stoep gestaan, toe hoor ons Joanie sê vir die bediende se dogtertjie, kom ons speel huis huis, ek's die mens en jy's die kaffer. En die kind se oë, die klein swart dogtertjie se oë, was nie treurig nie, dit was nie geskok nie, maar jy kon sien daai kind van 6 het al opgegee. En toe het ek besluit, dit is nie vir my hierdie land nie. Nou, dit is, ek dink, waar dit gekom het, dat jy moet weg. En dat het nou sang geword het, was maar net toevallig. Maar jy moes toch een stem gehad het, basis? Amal het een stem, hoor. Jy kan ook sing. That I don't believe, want ek kan nie. Nie soos jy nie. Nee, want ek sal nie sê, amal sal nou een loopbaan kan nie, maar daar is so verskillende stappe van loopbane, nie. Maar as jy normaal praat, stem het. Maar daar moet toch een fysiologische verskil wees? Is daar geen fysiologische verskil nie? Ja, jy moet harder werk as die ander. Dit is al, ek sê altijd, hoe harder jy werk, hoe meer talent het jy. Ja, ja, dit is baie harde werk. Toe is jy Duitsland toe. Ja. Was het nie moeilik om in Duitsland uit te kom nie? Ek meen, dit was moeilik om beurse te bekom daai tyd, denk ek. Ja, ek het met 600 rand gegaan. Ja. En daai 600 rand was nou 3 jaar gehou het, nie? Maar ek het in die oggende in 'n hotel gewerk vir klasse en in die aand het ek in die koshuis kos opgeskep vir die studente, vir my bordkos. En 3 keer 'n week het ek in 'n jamfabriek gewerk in die nag. Werkelijk, waar was dit gewees? In Detmold. In Detmold. Mm-hmm. Kan jy onthou, wat was jou eerste groot rol? Nou kyk, ek het gegaan om te studeer, nie? En na 3 jaar het ek toe my eerste professionele loopbaan begin. Wat een rol was dit? Dit was in Tannhäuser in Venus, en die tweede rol was Abigail, en toe Brunhilde. Marita, jy het vroeger gesê dat sangers altijd ongelukkige mense is. Ja, ons is ongelukkig in die sin, dat soos enige kunstenaar, jy kom nooit ergens aan en jy is altijd op pad ergens heen. En ek vind het, vooral onder Suid-Afrikaners, ons arriveer nooit nie. Ons is altijd op reis, nie? En met sang is dit so. Ek sit vandag hier so in Milaan en ek weet in 3 jaar moet ek in New York sing en nou is ek al klaar met my gedagtes in New York. Ja. Dat jy lewe nooit vir die oomblik, nie, jy lewe altyd in die toekoms. En op een of ander manier gaan die lewe aan jou verby, sonder dat jy gelewe het. Ek sê altyd, sang is nie 'n bestaan, dis nie 'n lewe nie, dis 'n bestaan. Daar is baie min sangers, wat ek weet, wat hulle loopbane geniet. En dit is gelukkige mense soos Placido. Mm-hmm.
Hij geniet het. Maar hij is ook natuurlijk die prins onder die zangers. Ja, want die man natuurlijk. Het nou alles. Nee? Ja. Wat ons anders allemaal baie hard moet verwerken, het hy net eenvoudig. Percent gekry. Ja. Maar die strale jakker bestaan, daar was toch zeker iets aan wat vir jou lekker was? Nee, ek moet toegee in die begin, is dit wonderlik, as jy vir die eerste keer in San Francisco gaan sing, dan loop jy soos die toerist rond, maar as jy vir die negende keer gaan, dan is dit net nog een werk. Nee? Ja. So ek was oral geweest, maar ek het baie min gesien, ek wil nou graag as die toerist oral gaan waar ek gewerk het. Jy het in al die groot operahuise gesing, jy het die Grand Slam gedoen, jy het nie met gesing in La Scala, in Wene, in Londen. Wat vir jou is die hoogtepunt van al die opvoerings? Dit is baie moeilik om te sê, want ek onthou so goed toe ek my debut in die Scala gemaak het, dit was nou die eerste van die Grand Slam, toe kom die vrou in wat my aangetrek en sy sê, "Are you not terribly excited? This is the dressing room a color sat, where all the famous singers sat." En ek sê daar en ek dink, yes, dat hy nou sit ek hier en ek voel nie anders nie, nee. Miskien is met Covent Garden, as Covent Garden kom, sal dit nou een groot verandering. Kom Covent Garden, niks nie. Niks verander nie. Ja. Jy doen dit, is jou werk en jy doen dit so goed jy kan. Maar die gehoor is toch op elke plek baie anders? Die gehoor van stad tot stad is heeltemal anders. Is dit nie opwindend? Is dit meer opwindend in La Scala? Nee, dit is frightening. Is dit frightening? Ja, het is frightening. Ja. Ja, want Berlijn en Wene is die twee gevaarlijkste huise. Ja, hulle gaan daar met doel. Hulle gaan daar met het doel. En dis wat ek in die Engelse mense, so as hulle nie van jou nie, dan applaudeer hulle nie. Ja, maar die ander sal jou sal boe, hulle skreeën en hulle boe en hulle gaan fluit en gaan tekeer. Ja. Dit moet afschuwelijk wees. Ja, dit gebeur gelukkig nie baie nie. Ja, ja. Maar wat met my gebeur het in Hamburg, toe ek in Hamburg vast aangestel was, in die aand sessie, dan kanselier Kaba jy. Dan moet ek nou inspring, nee. Ja. Dan die mense een onmenge geld betaal vir Kaba jy. Ja. En daar staan Nijpeer skielik. En hulle hou nie daarvan nie. En al wat jy dan kan doen, die huis sê vir jou, moet nie alleen voor die voorrang gaan, nee. Het is nie jou skuld, nie. Maar jy is die een wat daarvoor moet betaal, nee. En dan maak hulle net seker dat jy nie alleen voor die voorrang gaan, nee. Dit moest maar baie moeilik gewees het. Ek het dit altyd nog... Ach, jong, ek het een hand in Wene, het ek daar gesit saam met Leonie Rizanek. Vlieg die deur op en een man kom en hy sê vir haar, "Rizanek, ons wil net vir jou sê, ons gaan jou vanaand boe." Sy sê, "Maar ek het nog nie eens een noot gesing nie." "Ja, maar jou fans gisteraand het vir vrou sowieso uitgeboe en nou gaan ons jou vanaand boe." Sulke type dinge wat jy altyd moet sluk, nee. Dis kleinlike politiese... Die mense kom en hulle vat happe uit jou uit en verwag dat jy nog dankie daarvoor sê. Maar hoe koop jy daarmee? Jy bou een muur om jou en laat nie deur wat jy nodig het. Ja, en die kritiek kan ook maar baie verneinig wees. Praat van verneinig dan met jy in Canada werk. Ek sê altyd Canada, hulle het muskiete, hulle het die black fly en hulle het die kritisie. Die drie. Hulle byt altyd. Hulle is echt daar klomp in Canada. Jy was ook destijds achter die uistergordijn, soos ons het toe genoem het, toe sy Afrikaners nog nie so toe kon reis nie. Vertel my bykie daarvan. Ek het baie in Oost-Berlijn rolle uitprobeer. Die geld was baie swak, maar het baie degelijk gewerk, soos jy een nieuwe rol wil uitprobeer. En dan kry jy net 1/4 van jou salaris in Westmark, en die rest kry jy nou in Oostmark. En dit mag jy nou nie uitbring, ja. So jy moet dit uitgee, en dan loop jy jou hakskene af om iets te kry om te koop, nee. So wat al wat gewoonlik daar is om te koop is boeken en muziek en sulke goed. In Pole ook, dan kom jy in Pole en jy weet, hulle geef jou sakgeld. Ja. Jy betaal jou hotel, hulle betaal jou fooi in dollar en hulle geef jou 70.000 zloty. En jy weet dat jou sakgeld meer is, as wat die hoofdtenor een maand verdien. Wat permanent by die geselskap is. Ja. Ja, die mense was baie arm, ek onthou dat ek ook mense ontmoet het. Maar snaakse goed gebeur, toe sing ek nou in Pole Turandot wat anders. En die tenor wat saam met my gesing het, kom uit Moskou.
En die man sê vir my, hy het in sy lewe nog nie so heerlike plek gewerk. Toe sê ek vir hom, hoekom? Ek loop daar rond, ek kry niks om te koop nie. En vir die man is dit 'n einkaufsparadies. Ja. Sê ek vir hom, hoekom Evgeny? Hy sê vir my, vir die eerste keer in my lewe kan ek 'n paar skoene koop wat ek voor die tyd kan aanprobeer. In Moskou is daar niks nie. Vir my in Warskou was niks gewees nie. En vir die Pole was Oost-Berlijn fantasties. En vir Oost-Berlijn was West-Berlijn fantasties. Ja. So jy het altyd aangepas, nie? Ja. En loop ek rond, dan soek ek iets om te koop. Dan kom jy met iets as 13 paar sombrille huis. Daar is net niks anders daar, nie? Wat van die regisseurs waarmee jy saamgewerk het, wie was die grootstes wat jy sou kon uitsonder? Ja, vir my was die grootste Jean-Pierre Bonnel gewees. En ek het baie van Luca Ronconi, Paul Hager, Hertz. Een wat vir my baie teleerstellend was Seferelli. Is dit? Ek het nie met hom klaar gekom nie. Ons het Toerandolf samen nie met gedoen. Ja. Dan sê ek vir hom, nou kom die drie vrae nie daai. Stupe drie vrae, mevrou. Wat wil jy hê moet ek doen by die eerste vraag? Think green. Dan dink ek groen tot ek groen in die gesig is. Tweede vraag. Think white. En daarmee kan ek nou niks aanvang nie. Hoe kan jy nou sing en wit dink, nie? Ja. Seferelli is vir my nie 'n regisseur nie. Hy is meer 'n produsent. Hy produseer mooi box, chocolate box. Covers, ja. Dat was nie interaction. Hoe lang voor die tyd werk jy aan 'n nuwe rol wat jy instudeer? Dit vat gewoonlik 6 weke om 'n rol te leer. Net om die note te leer. En die tyd laat die floor rehearsals begin om met jou natuurlik uit. Werk jy aan 'n rol voor die tyd op jou eie? Ja, technisch eers, ja. Voordat die repetities nog begin, ja. Sangeres soos jy werk seker gedurig aan haar stem. Werk jy die hele tyd nog met onderwysers? As jy tyd het, ek mens werk gewoonlik nie tot jy begin slegte kritiek kry, dan merk jy. Nou as iets nie reg nie, dan hardloop jy gou, nie, onderwyser toe. Maar wat ek op die oomblik vind is, ek gee nou sang self sanglesse en dit hou my stemme nog meer in die gang. Ja, want jy moet nou self die tegnieke toepas. Ja. Wie was vir jou die beste onderwyser? Ek het net een gehad. Net een, altyd. Wat was sy naam? Theo Lindenbaum. Lindenbaum. Leef hy nog? Nee, hy is 'n paar jaar terug dood. Ja. En nou as ek hier in die moeilikheid kom, dan gaan ek na Piet van Heerden toe en help hy my 'n bietjie, want sy baie dieselfde tegniek. Wat het jou familie gedink van jou loopbaan? Hoe het hulle dit hanteer? Kyk, my ouers was altyd baie daarvoor dat ons musiek, ons het baie vroeg met klavier begin en orgel en sulke goed, my pa het viool gespeel en my ma het 'n relatief goeie stem gehad, maar selfs hulle het nie besef wat ek doen nie. Want ek het eendag in Duitsland, toe ek nou my tweede jaar was, 'n brief van my ma gekry. Dis nou genoeg van hierdie nonsens, jy moet na huis toe kom. Jy kan nie heel dag voor die klavier sit, jy hoef nie te gaan werk nie. Asof dit net 'n speelietjie is, nie. So het nooit werklik begrip gehad vir wat jy doen nie. Nee, en jy kan dit ook nie vir die studente wat by my is, wat ek oorsee stuur, probeer ek so goed as moontlik voorberei, maar dit is nogtans so 'n skok. Ek wil jou juist daaroor vra, want ek dink dit is 'n skok. Ja. Dit is 'n skok om te sien hoe 'n professionele loopbaan verskil van wat ons hier so professioneel doen. Ja. Wat sou jy sê was die grootste verskil? Die grootste verskil is dat jy daar sing dat jy blou in die gesig is en hier sing jy as jy gelukkig is 2-3 keer 'n jaar. Ja. En daar sing jy regdeur die jaar. En dan kry jy 1 maand of 6 weke vakansie en as jy dan in die ding is, dan is dit Festspielzeit. So jy het nie 'n pauze nie. Maar hoe het jy dit reg gekry dat jou stem hou? Was jy gelukkig dat jy 'n stem het wat nommer 1 goed opgelei is, maar ook 'n goeie stem het? Ja, die opleiding, die tegniek is die groot ding. Kyk, mens leer iemand tegniek, sodat jy sing op jou interest en nie op jou kapitaal. Nee, dit is wat tegniek is. Want jy moet besef, stem is 'n ding uit vleis en bloed. Hy is nie hout en metaal soos 'n klavier nie. En elke slag as jy sing, verloor jy 'n bietjie kwaliteit. Elke slag as jy jou mond oopmaak. So jy moet iemand leer om so te kan sing
dat jy nie die stem opgebruik nie, want 'n loopbaan moet ten minste 30 jaar hou, nie? Vind jy dat daar baie swak onderwysers is, spesifiek hier in Suid-Afrika? Daar is baie, maar daar, it's frightening, ek sê vir jou. Ek het nou die dag selfs hier by ons voor die deur gestaan en al een les geluister wat ek nie kon geloof, so iemand waag om geld van iemand te verlang, om vir hulle sulke nonsens te leer, nie. En jou stem tel dalk skade ook op? Altyd. Jy sien hulle dra die lyke na 2 jaar, word die sanglyke daar uitgedra, joh. So jy was baie gelukkig om in Duitsland die spesifieke onderwijser te kry? Baie gelukkig dat ek nou hier een spesifieke onderwijser toegegaan het. Die Guinness Book of Records het gesê dat jy voor een van die grootste gehore ooit opgetree het. Ja, dit was in Beijing geweest, natuurlijk bij Oud Turandot. En toen die mensen van mij vertellen, het was oor 500 miljoen. Toen moest ik eerst gaan zitten neerschrijven om die nulletjes te tellen. Ik kon het glad niet begrijpen. Nie. Ja. Maar het was baie interessant. Ons was die eerste westerse mensen wat na die Tiananmen Square daar was. Nie? Samen die met. En dit was spooky. Daar was niemand op straat, nie, net soldaten. Ons mag nie alleen uit die hotel gegaan het nie. Jy moes altyd 'n oppasser gehad het. En nou is die mense vreeslik bang, want hulle weet nou, ek het nou 'n Duitse pas, maar ek kom uit Suid-Afrika uit. Nou is hulle vreeslik bang dat in al die Amerikaanse CNN en al daai klomp was almal daar gewees. En altyd vir ons gewag by die bus om te wys, die treiters is nou daar, nie. Oh ja. Hulle kom nou werk in hierdie vreeslike plek waar hulle nou soveel mense doodgemaak het en so. Nou is hulle vreselijk bang, hulle gaan uitvind, laat ek uit Suid-Afrika, dan laat hulle my altyd laaste uitklim, met amal sy tasse, laat ek amal sy tasse draai. Ek is die sekretaris, so niemand het my ooit gefotografeer of iets nie. The indignity of it. Nou weet ek wat het is om 'n chorus te wees. Maar was dit nie vir jou 'n wonderlike ervaring om voor so'n groot gehoor te sing? Ja, dit is 'n wonderlike gehoor. Is dit? Hulle is so lief vir westerse musiek. Ja, dit was wonderlik. Ja, daar hele kulturele repetisie. Die snaakste ding was vir my gewees in Singapore. Het ons in 'n stadsaal gesing. Dit kon net sowel die stadsaal in Johannesburg gewees het. Precies dieselfde. Selfs daar selfde ryk. Van disinfectant, nee. Selfs dit, het was ongelooflik. Of het diezelfde architect was. Jy het gesê dat daar werkelijk nie verskil vir jou was tussen Londen, Wene, Milaan, nee. Maar daar moes toch aande gewees het wat uitgestaan het. Daar is aande waar dit vir een of ander rede net werk. Ek meen, ander aande gaan jy theater toe en jy dink, okay, ek is uitgerus en my stem is goed. En jy moet vreselik hard werk, en ander aande waar jy dink, o, ek gaan sukkel vanaand, waar jy net vlieg deur die rol nie. Maar ek moet eerlik sê, in die 34 jaar wat ek sing, is daar seker net 10 aande wat ek aan dink wat regtig vir my bevredigend was. Wat jy gevoel het, dit ja, die een was in San Francisco na 3 jaar, het ek begin professioneel sing, en my eerste groot ding was toe in San Francisco gewees. En toe die mense van die Scala my gehoor, en dit was een van die aande, nie, waar jy net geweet het, vanaand sit het. En daar die story te begin. Marita, wat van die groot medekunstenaars waarmee jy opgetree het, met wie het die meeste rapport gehad? Ek dink allemaal het met Placido rapport. Was dit? Is een wonderlijke mens, een rechte gentleman. Met Pavarotti het ek nie so lekker recht gekom nie. Hy gee niks van homself nie. Nielsen en ek het baie lekker gewerk en Risa en ek ook. En sangers is gewoonlik baie nice mense, weet jy. Dit is die wat het nie altyd maak nie, wat so moeilik is. Ek dink dis oor die algemeen waar van kunstenaars. Ek het in ander onderhoude wat jy gevoer het gelees, dat die mense sê, jy was nooit 'n temperamentele diva nie. Wat, hoe kan jy? Dit is so dom om teen iets te beklei wat groter as jy is. Hulle gee vir jou werk. So hoe wil jy daarteen gaan beklei? Die enigste manier om te doen is om sag te wees en stadig maar seker op hulle te werk en hulle te werk. Weg te en die erosie. Dit is al manier. Ja, ek
Ek stem daarmee saam. Ek sê altyd dit help nie om teen iets te beklei wat nie daar is nie. Wat groter is jy is, ja. Nee, dis dom. Dis dom. Wie was jou grootste liefde? Nou ja, ek was getroud geweest, so ek moet aanneem, dit was my groot liefde. Dit het ongelukkig nie uitgewerk nie, ons loopbaan het so uit mekaar uitgeloop en as jy 11 maande van die jaar weg is, kan dit nie hou nie. En dan kom jy huis en dan sê Wolfram vir my, nou wat het gebeur? En wat 6 weke terug snaaks was, is vandag nie meer snaaks nie, ons het net uit mekaar uitgeleven. Was hy een tenor? Nee, hy was tenor, ja. En hy is nog in Duitsland, ja. Jy het nooit kinders gehad, nie? Was dit een doelbewuste besluit? Nee, as jy met 30 trouw en het jy loopbaan wat baie goed loop, dan is het. Want ek het baie gekyk na mense wat saam met my gesing het, wat kinders gehad het. Daai kinders was so versteurd, weet jy? Ja. Want hulle 6 weke in die school hier, en dan 6 weke in die school daar, en 6 weke in die school hier. En hulle het nie een huislike lewe nie. En het jy nooit daarna weer verlief geraak, nie? Nee. Was jy te besig met hulle loopbaan? Maar wat van jou fans? Ek meen, daar was toch seker bewonderaars? Daar is, maar een fan is een muzikale fan. Dit is nie een persoonlijke iemand. Daar is een of twee wat altijd een obsessie oor jou het, maar jy leer hulle gauw kennen. Mm-hmm. Maar die fans is die mense wat jou oor die hele wereld volg, nee. En dit kan betekenen een beetje van een groot probleem word. Jy het een keer vertel van een hawewerker wat verskeie van jou opvoedings gesien het. Ja, dit was my wonderlijke ondervinding. Ek het die ring gedoen in Rouen of Bordeaux, ek is nie meer seker nie. En dit is een oude huis, een wonderlijke oude huis, uit hout gebouwd. So, jy kan jy die akoestiek voorstel. Ja, ja. Goud en engelkies en fluweel, wonderlijk. Maar hy so oud, hy het nie eers een kantien of een koffieshop gehad nie, dan moet ons in die pauzes oor die straat gaan, ja, naar die bistro toe en daar gaan koffie drink en ons staan daar aan drink. En so'n klein, kort mannetje kom daar aan, vol olie en met so'n vuil overal aan en hy sê vir my, gisteraan was nie so goed nie. Ek sê nie, hy sê nie, dit was baie beter en baie rooid geweest. Toe sê ek, hom, wat doen jy? Toe sê, I'm a dock worker, I offload ships. Wat? Toe ek hierdie die dag is dit in Suid-Afrika gebeur, laat die dakwerker na my toe kom en sê, hy was gisteraand in die opera, dan weet ek dan het opera in hierdie land een kans, ja, nie? Ja. Maar dit is my wonderlijke ondervinding, dat hierdie mannetje met sy ou vuil oliehankies van my kom sê, jy het gisteraand nie so goed gesing, so is in Bayreuth, nie? Om Wagner te sing het een mens geweldig stamina nodig. Ja. Hoe het jy dit recht gekry? Jy leer om jouself, kyk as jy een marathon hardloop, dan oefen jy marathon, jy oefen jy hoogspring of sprints of so. Ek sê, en jy is jyself met Wagner. Jy moet leer, hier kan ek spaar en dis waarvoor jy wacht. Dan kan jy weer een bietjie spaar vir die bladsy wat jy weer moet lostrek. Nee? So jy leer om jouself te pys. Wie is jou geliefkoosde komponis? Wagner, Strauss, Mahler. Nie Mozart nie? Nee, my stem is nie reg vir Mozart, nee. Mozart is medicijne, jy moet hom altyd doen. Dit is medicijne, maar dit is nie my metier nie. Waar die feit bly staan is, dat ek in Duitsland studeer het, en Duits was my eerste taal beskou. En dit het so automatisch ontwikkeld. Die enigste Verdi of Italiaanse rolle wat ek doen, is waar baie groot stemme verlang word, soos Turandot, Abigail en soke goed, waar hulle so dankbaar is om iemand te kry, dat hulle selfs een Duitse sangeres sal neem vir die rol. Want daar, ek kan nie op die oomblik nie eens aan een Italiaanse Turandot dink nie. Is dit? Is allemaal Nordic of, ja. Interessant, ja. Mm. Ja. Die staalstemme, ja. Ja. Jy het een keer gesê dat jy eindelijk toevallig begin sing het, maar hy moest toch een groot liefde gewees het vir opera. Maar as jy moet sing wat anders is dan, of jy sing opera of jy sing concerte, ja, nie? Met een groot stem is natuurlijk die geld aan opera. Ja. En ek het net in die Duitse richting gegaan, omdat ek nou in Duitsland studeer het, en Wagner vir my die volkomene. Is dit die werkte rechte woord? Volkomene, ja, die meest the rounded, is ja, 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 ja. Komponist is
Jy staan nie daar as solist nie, jy staan daar as deel van die orkes. Wagner het eers sy tekst gedoen, en daarna sy muziek gekomponeer, so die tekst is net, die woord is net so belangrijk soos die noot. Ja. En jy staan op die verhoog in Bayreuth, jy sien die orkes nie, jy sien die dirigent, en haar klank kom van onder die verhoog uit. En jy staan daar en jy voel regtig, ek is deel van iets, ek is nie 'n solis nie. Nou, die probleem kom altyd daar. Jy word so meegesleer dat jy al hoe meer en meer gee, en dit is natuurlik waar die meeste mense hulle stemme verloor. Jy moet leer by Wagner om 'n instrument te word. Jy mag nie oor die orkest sing nie, jy moet deur die orkest sing. So jy mag nie sulke vet klanke maak nie, hulle moet so metaal, ja, hulle moet metaal wees. En dit is vir my opwindend om daar te staan en 'n instrument te wees. Ander ding van Strauss weer, Strauss sing enige sanger mooier as wat enige ander komponis sing. Want Strauss het dit so slim komponeer, dat jy altyd saam met die eerste stryker sing. So jy het baie beter intonasie met Strauss. Mahler is my soul music. Hy maak jou siel op. Ja. En dit is nou waar die groot liefdes lê, nê? So gepraat van sielsmusiek, hoeveel van jouself, van jou siel, sit jy in 'n rol in? Baie. Dit is miskien een nadeel van my loopbaan gewees, dat ek te veel ingesit het en nie genoeg geweet het waarom te stop nie, want jou techniek lei een bietjie daaronder, nie? Jy word so emotioneel dat die stem daaronder lei. Iemand soos Callas was 'n perfectionist gewees, nie? Sy kon dit so perfek doen, die emosie en toch nog technisch te bly. Die balans, die saartoe. Ja, maar dit is baie moeilijk. Wie was die mees interessante man wat jy ooit ontmoet het? Ek weet nie of hy die interessantste was nie, maar hy was die mees sensuele of seksuele man wat ek ooit ontmoet het. Ons het in San Francisco, hy het sy King and I gedoen en ek het die ring waar die opera gedoen. Yul Brynner. Yul Brynner. Ons het dieselfde dresser gehad. Dan kom sy in die aand 5:00 en trek my aan vir my opera, wat 6:00 begin en Wagner het hy ons net een rok. Ja. En haar loop sy gaan na die pleihuis toe en trek vir Yul Brynner aan in sy 100 kostume en trek hom uit en haar loop terug en ek sta nog al die tyd op die verhoog en gil, nee. So sy het dubbel verdien. En toe sê sy een keer vir my, kom ons gaan nou saam met hom thee drink. Die man, daar was niks natuurliks aan die man nie. Alles was vals. Die kaal kop, die manier waarop hy gepraat het, die manier waarop hy geloop het, die manier waarop hy gestaan het, hy is klein, nie? Maar vader, ek sê vir jou. Sexy. Oh, ek het gesmeld. Ek het gesmeld. Dit was die, vir my die meest sensuele mens wat ek nog ooit. Alhoewel jy daar gesit het en geweet het, dit is so oneg. Ja. En aan die ander kant, iemand heeltemal anders was Tom Selleck. 'N warm, lieflike mens. Wonderlike man. En hy is so sag geaard. Waar het jy hem ontmoet? Julle gaan dit nie glo nie, maar in Pretoria. En toen ons in die praat geraak, en toen hy gesê, as ek weer Amerika toe kom, en toe bel ek om te gaan kuier ek vir hom. En hy was daai tyd op 'n moeilike stadium van sy lewe. En ek moet sê, dis 'n baie nice mens. Van die koninklikes wat jy ontmoet het, ek seker jy moes. Ek het nooit die Britse familie nie, maar ek het die Spaanse familie en natuurlik die klomp daar bo in die noorde. En is allemaal dieselfde. Mense. Sê jy het mooi gesing, baie dankie. Baie.
daar enig iets in jou leven wat jy sou wou verander? Of professioneel of persoonlijk? Ja, ek sal dit hierdie keer nie so vinnig doen. Jy weet, dit vat gewoonlik 9 jaar voor iemand in die groot huise kom en by my het 3 jaar gevat. Daar was 'n gap en ek het die gap gevat. Maar dit was eindelijk nie 'n slim ding nie, maar dit is nou te laat dat dit nou gebeur. Want ek het skielik in die huise gestaan. As jy in die Scala sing, sing jy die rol wat jy daar sing al 100 keer. En daar sing ek nou in Covent Garden, ek sing in die Scala en dis alles nuwe rolle. Mm-hmm. En dit maak het dubbel so moeilik, nee? Ja. Dis ek stadiger gevat het, maar dit is basis anders. Maar toch, dit is nie asof jy nie lof toegeswaai is vir jou. Nee, dit het goed gegaan. Ja. Mm-hmm. En in jou eie persoonlijke lewe, is daar iets wat jy sou wou verander? Nee, ek glo nie. Jy denk jy sou dieselfde pad? Ja, ja, want jy kan jou persoonlikheid nie verander nie. Nee. Ja. Om eens kan, seker, maar... Ek weet nie, kan jy oor jou eie skade spring? Misschien, ek weet nie. Ek denk nie, kan baie dinge verander. Ek weet nie of jy die kern kan verander. Dit het onlangs algemeen bekend geword dat jy kanker het. Hoe gaan dit met jou en hoe voel jy daarover? Man, dit gaan nie goed nie. Ek sukkel nou al 25 jaar lang met kanker en tot nou toe het ek dit altyd gewen, maar hierdie keer lyk het nie so goed nie. So, dit sal seker my laaste onderhoud wees wat ek doen met julle. So ek is baie bly. En ek hoop van harte dit is nie die laaste onderhoud nie. Dit lyk nie goed nie. Maar ek sal aan jou dink. Dankie. Gedurende goeie goed uitstuur. Wat het nou skielik, nou laat ek weet, dit kan die einde wees en laat miskien 'n paar maande oor is. Het alles skielik so anders geword, nee? Dat ek skielik nou besef, maar jy het nie gelewe nie. Jy het altyd geld gespaar vir wat? Jy het nie kinders nie. Hoekom het jy altyd gesê, ek moet so lewe asof vanaand my laaste voorstelling is? Ek weet nie of dit te fout was nie. Soos ek sê, kan jy verander? Ja. Want sangers is baie dom met geld en daar type dinge, nee. Ons is baie onprakties. En toe ek begin het, het ek gesien, daar is baie ou sangers wat moet sing. Hulle kan nie meer sing, maar hulle moet sing omdat hulle nie slim met geld was nie. En ek het altyd gesê, nou ek wil nie daai pad loop nie. Ja. En nou staan ek skielik daar, ek het nou geld en ek het nie meer lang om te lewe nie. Nou moet ek iets kry, ek dink ek moet shopping gaan doen in Dubai of so iets. Ek dink jy moet iets absoluut wilds doen, ja. Of die QE toe gaan klim op iets doen. Dis nou die aand hier in die haven gewees. Ja, ek dink jy moet iets absoluut wilds doen. Wild gaan nou, ja. Ja, absoluut, ja. Marita, jy het gepraat dat die einde dalk nie so ver is nie. Hoe berei jy jouself daarvoor voor? Het is nie maklik nie, want ek is ongelooflik nie iemand wat baie geloof het nie. En ek moet in alle eerlikheid sê, ek is bang, het is seker normaal en natuurlik. Ek is nie bang vir die dood self nie, maar ek is bang vir wat daarna kom, want niemand weet wat daarna kom nie. Nou praat ek met mense daar oor en hulle sê vir my, o, wat is wonderlik aan die ander kant, jy gaan nie dood nie, want energie kan ons nie doodgaan nie. Maar dit help alles niks nie. Jy staan voor 'n probleem, hoe gaan jy daarmee koop? Hoe gaan ek my dignity verloor? Hoeveel kan mens ly? Voor jy sê genoeg is genoeg, nee? Ja. So jy probeer maar, ek probeer fisies gedoen, ek probeer die testamente te laat doen en allerhande sulke twak wat gedoen moet word. Maar jy kan jou eintlik nie daarvoor voorberei nie. As dit kom, dan moet dit maar kom. Ek weet nie hoe myself voor te berei nie. Want ek kan nie skielik so vals wees en skielik sê, nou glo ek nie, nie. Ek het in my lewe altyd vir myself verantwoordelikheid geneem en nou moet ek het vir my lewe, nou moet ek het vir my dood neem. Ek kan nie nou sê, gee dit vir Godse hande, nie, nie. Mense as hulle vra vir my, glo jy, dan sê ek, ek is nie 'n Christen nie, maar ek glo in moraliteit, nee. Reg is reg en verkeerd is verkeerd. Maar op hierdie oomblik help het my nie. Ja.
Voel jy soms dat dit onregverdig is dat jy soveel jare al met kanker is? Ek is baie kwaad daaroor, want ek het regtig gedink na die laaste kiemen wat nou 3 weke verby is, dat het nou verby is, nee, en is ek seker nou 25 jaar en ek het nog altyd gewin, maar hierdie keer ek is kwaad dat het vroeger kom as wat ek verwag het. Ek kan dit verstaan, ja. Want ek seker is nog baie wat jy wou doen met jou lewe. Eindelijk ook nie. Eindelijk ook nie. Jy kom op 'n punt waar jy sê, ek is nou so uit, ek kan nie meer baie sing nie. En maar soos ek sê, ek het besef, ek moet nou lewe. Maar is dit nie vir 'n paar maande. Want ek het geniet. Groot vriendin, maar ook mentor van my, Lucille Gilwold, is ook aan kanker oorlede. En dit was vir my 'n ongelooflike, maar 'n swaar reis om saam met haar te maak. En ek het besef dat sy dit nie eintlik sou kon doen as sy nie mense om haar gehad het om haar te ondersteun nie. Het jy mense om jou? Ja, dit is baie belangrik dat jy goeie vriende het. Nee. En ek moet sê, my vriende is wonderlik. Hulle is regtig wonderlik en ook die studente. My familie is daar, so ek voel nie alleen nie. En snaaks genoeg, weet jy Sandra, dit is nie die aande wat vir my moeilik is nie, dit is om in die oggend op te staan. Dit is vir my die moeilikste ding. Hoekom dit is? Want jy die dag voor jy, en jy weet nie hoe jy deur die dag gaan kom nie. In die aand het jy min of meer al bedaar en jy weet jy kan 'n slaap opneem. Dit is die oggende wat jy opstaan en daar swart ontstaan vir jou en wag, dit is moeilik. Is dit omdat jy voel, daar is nie 'n doel aan die dag? Ja. Daarom het ek probeer om so lank as moontlik te werk. Dat ek weet, ek moet opstaan, ek moet aantrek, ek moet theater toe gaan, ek moet gaan les gee. So jy moet probeer om so lank as moontlik 'n doel in jou lewe te hê. Maar ek voel net, jy weet, ek het dit nou al so lank al en ek het so goed daarmee klaargekom. Ek is regtig nie van plan om nou op te gee nie. Nee, ek is bly om dit te hoor. Maar ek is regtig nie van plan om op te gee nie. As dit gebeur, dan gebeur het, maar ek sal dit nie sommer laat gebeur nie. Jy is op 'n nuwe wondermedisyne, is jy? Ja. Maar het mens weet nooit. Dit is net soos ek sê, dit is 'n bietjie van 'n skok. Ek dink dit het nog nie heeltemal ingesink nie. Want ek het regtig gedink, nou, laas keer het dit gewerk, hoekom sal dit hierdie keer nie werk nie? Maar dit is een van die dinge en ek dink dit is goed dat ons daaroor praat, hoe meer jy daarop praat, hoe meer accepteer jy dit, nee. Ja. Want baie mense is weesig skaam om daaroor te praat, nee. En die snaakste ding is hoe mense teenoor jou optree, as hulle dit weet. Iemand kom na die dag by my en sê vir my, ek hoor jy siek, ek sê ja, hy sê ek het ook probeer selfmoord pleeg. Sulke dinge, nee. Ongelooflik. Ja. Of hulle wil nie meer jou sin of jou hand vat nie, hulle is so bang, jy steek hulle aan. Ja, maar ek dink dit gebeur net met HIV, wil jy van sê, dit gebeur met kanker ook. Ja. Dit is vreeslik snaaks, mense kan dit nie hanteer nie. Ja, ek dink dit keer weer terug na die feit dat ons nie besef dat die dood deel van die proses van die lewe is nie. Maar in hierdie omstandighede leer jy wie jou vriende is. Dit is so. Ja. En ek het wonderlike vriende en gelukkig een van my beste vriende is 'n dokter wat geassisteer het by die operasie en hy. En ek, die behandeling wat ek hier kry is fantasties. Ek moet sê die hospitaal in Suid-Afrika is goed. Ja. Is goed as jy kan betaal. Ja, as jy kan betaal. Hulle is regtig goed. En ek moet sê, jy lyk so ongelooflik mooi. Ja, niemand glo dit nie. Ja. Want ek eet, ek swem nie, jy's nie honger nie, jy is altyd naar. Maar ek stop maar net in en stop maar net, laat ek nie maar word nie, nee. Maar hoe voel jy? Ach, dit gaan maar op en af, nee, dit is een van haar dinge. Hoekom is
is kunstenaars ongelukkige mensen, denk jij? Want ons zoek altijd iets. Mm. Ons krijg nooit wat ons zoek. Dus ik zeg, ons is altijd, we're always traveling. We never arrive. Ja, en is dit dan misschien deels hoekom een huis veel belangrijk is? Dit is baie. Ja, laat jy nie more uit jou eie koppie koffie kan drink. Jy weet daar, die bedink is baie belangrijk. Ja, ja. Jou eie bad kan kind, ja. Is altijd baie belangrijk. Ja. Nee, want ik zeg, die feit dat jy so lang in hotels woon het, ek dink dit is ook een rede hoekom ek so baie inkopies gedoen het, jy weet. Net om jouself besig te hou. Ja. Het is vir my altyd jammer dat politiek so 'n rol moet speel in die kunste. In Suid-Afrika begin het al hoe meer polities raak, wat miskien nie 'n slegte ding is nie. Want het het hierso te lang te goed gegaan, nie. Daar was te veel geld wat uitgegooi is. En nou moet hulle begin pennies omdraai, is een goeie ding. Ja. Is een goeie maar nou is daar eintlik genaamd geen staatsondersteuning meer vir die kunste. Nee, hulle sal moet leer. In Amerika krijg jy ook nie staatsondersteuning nie. Hulle sal moet hulle tax laws verander. Ja. Dat die mense meer geld kan gee. Marita, jy het ook een Grammy gekry. Vertel my 'n bietjie daarvan. Ja, ek moet in alle eerlijkheid sê, dit was vir my net so groot verrassing. Ek kom eendag by my agent in New York en sê, oh, your Grammy has arrived. Toe ek het nie eers besef dat ek het gekry het. Nee. Hoekom het jy besluit om terug te kom Suid-Afrika toe? Man, ek het, was weer in New York gewees en dit het gesneeuw en die sneeuw het begin smelt en daai water les so daai. Die treins in New York is ons altyd verstop. Dan moet jy blokke ver loop om ergens 'n plek te kry om oor te gaan. Nee, dan moet jy weer daar 10 blokke terugloop om by die Met uit te kom. Dit ek net gedink, liewe vader, jy is alweer hier so. Jy sing alweer dieselfde rolle. Hoeveel keer, daar is niks meer niets vir jou nie. Mm-hmm. Is dit nou wat jy vir die rest van jou lewe gaan doen? En toe was daar vir my 3 opties. Dit was Suid-Afrika of München of San Francisco. Toe het ek gedink, nou ja, jy word nie jonger nie, gaan my huis toe. Toe het ek huis toe gekom. En ek moet sê, ek is nie jammer daaroor nie. Mm. Af en toe mis ek regtig die professionele theater, nie? Yeah. Om het regtig goeie dirigente te werk, regtig, ja. En met 'n ongelooflike orkest te sing, maar andersins was ek gelukkig hier. Want ek vind altyd die mense in Suid-Afrika weet nie die verskil as hulle van oorsee praat van lewenskwaliteit en lewensstandaard nie. Ja. Ons het nie 'n lewensstandaard in hierdie land nie. Dit het jy oorsee. Ja. En dit is vir my wat geld koop, nie. Jy kry 'n goedkoop kar, jy kry 'n goedkoop wasmasjien. Maar in Suid-Afrika het ons 'n lewenskwaliteit wat jy nêrens anders in die wêreld kry nie. Ja. En die mense besef dit nie. Ja. En dit is wat die oorseese immigrasie vir hulle so moeilik maak. Want jy staan skielik daar in 'n land waar jy nie aan gaan kan loop. Jy word nie oor die kop geslaan of iets nie. Maar die menslike verhouding is nie daar nie. Ja. En dit is wat hierdie land so uniek maak, is die menslike verhouding. En dit is nou my Chamber of Horrors. Dit is Lady Macbeth. Ja. En dit is die theaters en dit is die Met. En dit is die Tirandot. Ja, daar is dit, ja. En dit is my ouers op hulle trouwdag. En my doorstops. Ja, wat is dit? Dit is oor die Nederburg. Die Nederburg, ja. En dit noem ek my rubbish room hier. Is dit jou rubbish room? Marita, jy was Jacobs gebore, maar jy het jou naam verander. Ja, maar dit is die ou storie van, ek het een keer in my lewe in Pretoria in 'n konsert gesing en ons was 4 soliste gewees. Mm-hmm. En 3 van ons naam was Jacobs gewees. Toe ek gedink, nee, want ek het toe nie gedink dat, weet, dat ek ooit oorsee loop aan sy. Toe ek gedink, as ek nou gaan sing, gaan dit nou hier in die land wees en ek kan nou nie met alle Jacobs altyd saam sing, nie. Toe ek teruggegaan in die familieboek en Nijpeer toegekeken. So is Nijpeer een familienaam? Ja. Ja, ja. Sê vir my, toe jy in Duitsland was, het jy baie vreemde troeteldiere aangehou? Vreemd nie, skape. Ja. Want ek het in die Lüneburger Heide gewoon, ons het vreselik groot grasperke gehad. En ek het net gedink, nou die enigste manier om nou prakkies daar te wees, is om skape aan te hou, wat jy dan ook kan slag. Toe ek gedink, ons is nou baie slim, ons het die skape allemaal kosname gegeen. Die ene se naam was Meatloaf en Hamburger. En jy weet, en
daar type ding om altijd te zien om nou sien om aan kos te dink, nee, maar dit het nie gewerk nie, want jy kan nie jou eie troeteldiere eet nie. Marita, daar gebeur ons altyd baie snaakse ding op die verhoog. Ek weet jou pruik het Inger aan die brand geraak. Ja, met Lady M, nee, dit is een van daai rolle en ek het self nie geweet dat die pruik aan die brand was en eerst toe die foyerweerman, wat is dit op Afrikaans? Die brandweerman. Die brandweerman met 'n emmer sand oor my daar kom. Gooi. Merk dat iets nie meer reg is. Het 'n letterlike emmer sand oor jou kop uitgegooi. Dit is dan direk die gordyn. Ja. Hoe was daar nog sulke staakies? Maar die mense is mal oor sulke dinge, nee. Dit is iets wat hulle in hulle geheue bly steek. Daar jy daai voorstel. Ons sal nie die ding waar jy so engel gesing het nie. Dan sal jy die een ding waar jou pruik in die brand geraak het of jou rok geskeur het of iets afgeval het of so iets, nee. Was daar nog sulke stories? Ja, in Hamburg toe ek Vrou onder Schatten gesing het, het ek die Kaiserin gesing en in die begin dan kom jy op so 4 meter hoë ding uit wat so opgaan. En daar die ding wou vasgehaak, nee. Toen moes ek die hele bedryf van bo afgil. Dieselfde hier in Kaapstad met Tristan en Isolde. Ja. In die tweede bedryf waar ons die liefdeswet sing, sy sit ons op so troon en die ding gaan dan so in die hemel en ons sing nou van liefde en liefde en liefde. Mm. En dan moet ons weer stadig afkom aarde toe en daar die ding vasgehaak. Die paar... Die verhoogsmense op die verhoog kom en so begin spring om probeer om die ding in die ander te kry en toe kom ons so singend af op daai ding. En dis ook 'n goed wat jy onthou. Ja, ja, ja. En wat wonderlik was, jy belewe partykeer goed. Ek was die jaar in Spanje toe dat die eerste keer na 40 jaar weer kon stem, vrystem. Ja. Jylle gedink die mens het mal geword in Suid-Afrika in 94, moes jylle in Spanje gewees het. Dit was ongelooflik. Marita, wat is nog vir jou belangrik om te doen? Ek dink daar is op die oomblik vir my net een ding belangrik, om te sien dat ek goeie afskeid neem, dat ek my sake alles gereël het voor ek gaan. En om die paar maande nog regtig te lewe, baie meer intensief as wat ek vroeger gelewe het. Van die ander kant mense my ding ook van die snaakse kant sien. Een van die seentjies in die familie het nou die dag gebel en gesê, "When you die, can I have your car?" En jy weet, dan moet mense oor sulke goed ook lag. Dit is nie net 'n treurige ding nie. Nee. Ja. Om die positiewe sy ook daarvan sien. Ja. Jy het vroeger gesê dat daar toch woede by jou is. Dat jy kwaad is dat het so gauw gekom het, maar denk jy dat daar sal aanvaarding en berusting kom? As ek enigszins intelligent is, dan sal ek dit moet aanvaar. Dit het geen sin om daarteen te beklein nie. En jy is een hoogst intelligente vrou? Ek hoop so, maar die feit is net, ek is kwaad daaroor dat ek so lang daarmee saamgeleef het en elke slag nog gewen het en dat ek het hierdie keer nie reg kry nie. Dis in my baie, kan het nie begryp nie. Hmm. Marita, jy lees ook vreselik baie. Ja. Dit is een groot passie by jou. Ja. Wat lees jy meestal? Ek lees alles, nee. Ek sal nou nie Mills and Boons lees, nee, maar nog nie. Dit sal miskien nog kom. Maar op die oomblik lees ek Rage to Live voor Richard Burton. Ek is mal oor sulke mense en baie biografie. En tussenin ook een lekker Who Done It, nee. Ja. Ja so ja. P.D. James of the... Ja, P.D. James. Ja, ja. Marita, baie, baie dankie. Ek waardeer het en het was wonderlik om die dag saam met jou deur te bring. Nee, ek vind dit wonderlik dat, soos ek sê, dit is nou seker my laaste opname, dat ek het saam met jou kon gedoen het. Een van die eerste mense wat ek in Suid-Afrika geleer ken het. Dankie.